Die nood vir tuisversorgers in ons samenleving is geweldig groot. En daarom het Helpende Hand in 2021 vir die eerste keer opleiding in tuisversorging aangebied. Is jy versorger? Is jy iemand met een besondere liefde vir mense, met een passie om te helpen, en daar waar een persoon nie meer kan hulle self help nie, wil jy help? Wil jy versorg? Wil jy met jou hart help? Dan is hierdie geleentheid die antwoord op jou roeping. Ons vraag dat jy ja sê vir 'n professie waarover baie mense nie nadink nie, totdat hulle die dag nodig kry nie. Almal van ons kan enige dag 'n versorger nodig hê. Sê ja vir geakkrediteerde opleiding, sê ja vir om opgeleid te word as 'n versorger en gaan klik by www.sahtuisversorging.co.za. Word 'n tuisversorger.